Right, goeiemôre graad 7's. Kom ons kyk 'n bietjie weer na die getalbegrip. Julle sal sien die eerste 5 vragies bereken die driehoeke se ontbrekende hoeke. Nou onthou 'n driehoek se drie hoeke is saam 180 grade. So daar's altyd een hoekie wat uitgelaat is wat jy nou moet inskryf. En dan vraag 6 tot vraag 10 bereken die vierhoek se ontbrekende hoeke, né? Onthou 'n vierhoek, die vierhoeke van 'n vierhoek is saam 360 grade. So jy kan vir jouself so 3-4 minute gee om daai getalbegrippie dan gou te doen. As ons dan kyk na die huiswerk, is dit belangrik. Onthou ons het gesê 'n rotasie, daar's twee goed wat belangrik is by 'n rotasie. Die eerste dingetjie wat belangrik is die rotasie kloksgewys of antikloksgewys. Met ander woorde kloksgewys, soos 'n horlosie loop regsom of antikloksgewys linksom, né? So jy moet net gaan kyk daarso of jy dan daai antikloksgewys en kloksgewys reg het daarso. As ons kyk aan nommer 4, dan weet ons net 'n volle rotasie is 360 grade. Met ander woorde 'n halwe rotasie gaan dan wees die helfte van 360 grade, né? 180 grade is dan 'n halwe omwenteling. Nommer 4b, 'n omwenteling gelyk aan 'n rotasie 360 grade of 4 regte hoeke. Regte hoek is mos 90 grade, so 4 maal 90 gee ons vir jou 360. 'n kwart omwenteling, 360 gedeel deur 4 gee ons vir jou 90, so 'n kwart omwenteling is 90 grade. En dan 3 regte hoeke, nee, 3 90 grade hoeke. 3 maal 90 gee vir jou rotasie van 270 grade. En as jy dan kyk na jou horlosiekie, dan weet ons mos 'n volle omwenteling van 'n horlosie is 360 grade. So met ander woorde, elke uur gaan dan wees 30 grade, né? So 15 minute is 90 grade, 5 minute 30 grade, 10 minute 30 maal 2 60 grade, nommer D 'n halfuur is dan 180 grade, 25 minute 150 grade, 45 minute 270 grade, 20 minute 120 grade, 55 minute 330 grade en 40 minute 240 grade, né? So elke 5 minute as jy op die minute werk, is dan 30 grade. As jy op die uurwyser werk, is elke uur mos dan ook 30 grade, né? So dis hoekom 3 ure 90 grade wees, 6 ure 180 grade, 9 ure 270 grade. En dan as ons na nommer 4 gaan kyk, onthou die oorspronklike posisie wat die pyltjie in was in daai posisie daar gewees. En dan moes ons by nommer 1 moes ons net geroteer het kloksgewys, nee, regsom. Nee, deur 90 grade en dan deur 180 grade en dan deur 270 grade. So jy kan nou mooi kyk daar, nee, 90 grade, eerste enetjie, 180 die tweede enetjie en 270 grade die derde enetjie. Dan net belangrik, waar lê my rotasiepunt, né? My rotasiepunt lê daar op die kolletjie wat ek daar gemaak het, né? Daar is die kolletjie, daar is my rotasiepunt gewees by hierdie nommer 1. As ons dan na die tweede enetjie gaan kyk daarso, dan lê daai rotasiepunt buitekant jou figuurtjie, né? Buitekant, né? En hulle wil by hom geweet het, net dood eenvoudig, as dit my oorspronklike kom ons sê boekmerkie daarso was, dan moes ek het mos geroteer het antikloksgewys, né? So antikloksgewys is mos nou so om, né? En die eerste een was antikloksgewys 90 grade, die tweede enetjie was antikloksgewys 180 grade en die derde enetjie was antikloksgewys 270 grade. En dan vra hulle vir jou nou 2 vragies daar. As jy nou na die tweede sketsie gaan kyk daar, as jy daai boekmerkie vat en jy roteer om antikloksgewys deur 180 grade
of kloksgewys deur 180 grade, nee, jy gaan op die ou end by presies dieselfde dingetjie uitkom, nee. So as ons anti-kloksgewys gaan of ons gaan klokgewys, dan kom ons by presies dieselfde plekkie uit. So dit maak nie saak 180 grade of jy anti-kloksgewys gaan en of jy kloksgewys gaan nie. En dan by die derde enetjie, daai vraagie wat hulle daar vir jou vra, is as jy byvoorbeeld nou gaan en hierdie roteer jy anti-kloksgewys 270 grade, met ander woorde so, of jy roteer om 90 grade kloksgewys, met ander woorde so, dan kom jy ook by presies dieselfde plekkie uit. Dis hoekom albei daai antwoordjies op die ou end waar is. As ons dan kyk na die vlaggie, dan is dit weer roteer in 'n kloksgewyse rigting. Nou as jy weer mooi kyk daarso, my oorspronklike vlaggie was daai enetjie daar gewees. Daai enetjie daar, en ek moet hom geroteer het kloksgewys, kloksgewys 90 grade, met ander woorde ek gaan daai kant toe kloksgewys 90 grade, regsom, en dan sal jy mooi sien daarso is jou drie sketsies dan weer die eerste een 90 grade, die tweede enetjie 180 grade, die derde enetjie 270 grade. En dan vra hulle maar weer vir jou dieselfde tipe vragies daar by nommer 3A. Hulle sê vir jou, as jy kloksgewys 90 grade gaan, daai enetjie so om, of jy gaan anti-kloksgewys 270 grade, dan kom jy weer eens uit daarso op dieselfde plekkie, so dit maak nie regtig saak wat se kant om jy gaan nie, is net jou grade wat gaan verskil. En die ander blaadjie wat jy gehad het, moes jy net gegaan het en jy moes hom op sy nuwe posisie geteken het. Onthou, daai is jou oorspronklike figuurtjie en jy moes hom op sy nuwe posisie gaan teken het. By die tweede vraagie daarso, moes jy net gaan sê het, hoe lyk die translasie, onthou translasie, die figuur bly presies dieselfde, hy lyk presies dieselfde, hy skuif net van een rigting na 'n ander rigting, so jy kan daar gaan kyk van A na B, 2 links en 4 op, van A na C, 5 regs en 3 op, en van A na D, 7 regs en 1 af, As ons nou kyk daar na die linksonder, na ons refleksie, dan was daai na my oorspronklike figuurtjie, en ek het hom gereflekteer daarso, eers in die vertikale refleksielyn, dan kom ek by daai sketsie uit daarso, en dan daarna het ek hom gereflekteer in die horisontale refleksielyn, en dan kom ek by daai enetjie daar uit, en nou sal jy 'n interessante ding gesien, as jy nou na hierdie tweeetjies kyk, as jy na daai tweeetjies kyk, dan sal jy sien daarso, dit is 'n rotasie, ekskuus tog 'n refleksie, maar nou kyk gou die refleksie lyk daarso net soos die translasie, so dit gebeur ook, dat as jy die ding reflekteer, hang af hoe jy dit doen, dan lyk dit maar net asof die ding geskuif het, so as jy nou daai dingetjie moes vir my gesê het, sou jy 2 antwoordjies kon gegee het, en dan die laaste enetjie is ons rotasie. Goed, dan kom ons by vandag se werk, vergrotings en verkleinings. Nou kom ons kyk gou daarso, as jy nou mooi kyk daarso, dan sal jy sien, daai regterkant se huisie is eintlik net 'n vergroting van die linkerkant se huisie, so in verhouding het hy presies dieselfde groter geraak, in die lengte, in die breedte, die venster, die deur, die skoorsteen, maak nie saakie, hy het in verhouding groter geraak, so jy het hom nie in sy lengte groter gemaak of in sy breedte nie, jy het hom in sy lengte en sy breedte het jy hom groter gemaak. So daai 2 figuurtjies is eintlik nou gelykvormig aan mekaar. Nou kom ons kyk gou, wat bedoel ons met 'n vergroting en 'n verkleining? As ons nou kyk, die oorspronklike figuurtjie daarso was reghoek A, B, C, D, daar sit hy. En dan maak ons 'n afbeelding, en die afbeelding, sal julle sien, is hierdie regterkant se enetjie, daai enetjie daar. Maar kyk nou gou, wat noem ek hom? Dis nogals belangrik. Die diagram wys reghoek A, B, C, D, dis daarso. En sy afbeelding, en dan praat ons van A streepie, B streepie, C streepie, D streepie, dis maar net hoe ons hom noem. Ons kan ook praat van A aksent, B aksent, C aksent, D aksent, So dis maar net om die 2 elkeen 'n naam te gee. En ek dink jy kan redelik maklik sien dat
A streepie, B streepie, C streepie, D streepie is 'n vergroting van A, B, C, D. Ek dink dit is redelik maklik om te sien. Maar nou gebeur dit dat mense 'n vraagie vra, bereken die skaalfaktor van die vergroting. En om dit te doen, gebruik ons daai formuletjie daarso, né? Die SF staan vir die skaalfaktor, is gelyk aan. Nou, aan die bokant van die lyn, moet jy jou afbeelding, né? Jou afbeelding is mos nou daai ene. Moet jy jou afbeelding een van sy sye vat, né? Kom ons vat sommer A streepie, B streepie, né? Soos wat ek daar gemaak het, as jy nou mooi kyk daarso, ek het gevat A streepie, B streepie op A, B, né? Dit is verskriklik belangrik, as jy by die een A streepie, B streepie vat, dan moet jy by die ander een A, B vat, né? En nou kan jy maar net die blokkies gaan tel. A streepie, B streepie, is daar 6 blokkies, A tot by B is daar 3 blokkies, en 6 gedeel deur 3 gee vir my antwoordjie van 2. Dit beteken die skaalfaktor van die vergroting is gelyk aan 2. Kom ons kyk nog 'n voorbeeldjie. Daar sit ons 'n vierhoekie. Ons kyk weer, ons kan seker weer met redelike sekerheid sê dat A streepie, B streepie, C streepie, D streepie is 'n vergroting van A, B, C, D. En as ons weer die skaalfaktor moet gaan uitwerk, dan kan jy weer mooi kyk daarso. Dan sien jy die skaalfaktor is gelyk aan, nou vat jy weer een van die sye van die afbeelding. Ek het sommer gevat daai sy daarso en ek het hom getel 1, 2, 3, 4 blokkies en toe vat ek daai sytjie daar en dan kry ek 1, 2 blokkies en 4 gedeel deur 2 gee vir my 2. So hy is ook vergroot met 'n skaalfaktor van 2. Hierso het ek nou enetjie met 'n skaalfaktor van 3 vir jou gaan vergroot. So ons kan weer eens sien dat reghoek A, B, C, D en sy afbeelding, né? A streepie, B streepie, C streepie, D streepie. Ek dink jy kan weer met redelike sekerheid sê dis 'n vergroting. En kom ons kyk gou nou weer wat die skaalfaktor is. Nou hierdie keer het ek nou sommer daai sytjie gevat A streepie, D streepie en ek het daai sytjie gevat AD, né? Onthou dis belangrik. As jy by die een AD vat, moet jy by die ander een ook AD vat, né? En as ons nou tel die blokkies daar by A streepie, D streepie, dan is dit 1, 2, 3, 4, 5, 6 blokkies. As jy AD vat, is dit 2 blokkies en 6 gedeel deur 2 gee vir jou 3. So met ander woorde, daai reghoekie, A streepie, B streepie, C streepie, D streepie, is 'n vergroting met 'n skaalfaktor van 3. So ek kan die vraagie vir jou op 2 maniere vra. Ek kan vir jou vra, bereken vir my die skaalfaktor, met ander woorde, ek gee die 2 tekeningkies vir jou, of ek kan vir jou sê, right, vat reghoek A, B, C, D, daai enetjie daar, en vergroot hom vir my met 'n skaalfaktor van 3. Dan beteken dit doeteenvoudig, jy gaan die sytjie A, B vat, wat 3 blokkies is, jy gaan sê 3 maal 3 is gelyk aan 9, en jy gaan AD vat wat 2 blokkies in sê, en jy gaan sê 2 maal 3 is 6, en dan kry jy soos die regterkant se ene, 'n reghoekie van 9 by 6, né? Hy's 9 lank en hy's 6 breed. So die oefeningkie wat jy gaan kry, het ook 'n hele klompie van hierdie vergrotings en verkleinings op, ook die afmetings, né? Onthou as ons praat van daai A, B, C, D, dan sal ons sien, hy is 3 blokkies lank en hy is 2 blokkies breed, so ons praat van 3 by 2, né? As ons na A streepie, B streepie, C streepie, D kyk, dan sal ons sien, hy is 9 blokkies lank en 6 blokkies breed, so ons praat van 'n 9 by 6.